Goeiemiddag, liewe skuilkranse, dis my beurt om met jou te praat oor wat hierdie week voor lê, hierdie naweek en dan volgende week. Dis ons feesweek, 51 jaar van skuilkrans wees. Dit begin môre middag met die curry en rysete van 4:00 tot 6:00. Eerste kom, eerste kry, R40 'n bakkie en dit beloof om heerlik te wees. Saterdag is dit skarrejag. En dit beteken jy dag op met 'n kar of 'n voertuig van jou keuse met soveel mense in as wat daar kan inpas of wat jy wil saambring en teen R100 kan jy deelneem. Hier by die kerk om 11:00 kry jy jou eerste leidrade en van daar af ry jy volgens die leidrade los die probleme op en keer uiteindelik terug kerk toe en jy staan 'n kans om 'n lieflike prys te wen. Sondag is daar die gewone twee oggenddienste. In die oggenddiens preek dominee Nico Swart en in die gesinsdiens preek dominee Jolande Gilomee en na die twee dienste is daar 'n muntlegging op die plaveisel voor die kerk en daarin nooi ons almal uit om munte of wat jy ook al in die sak het om 50 plus uit te beeld te kom bydra. Sondag aand 5:30 is dit die gewone aandiens, dominee Gerry Bodenstein lei dit en daarna is dit die disipelgroepe. Van maandag tot donderdag aand is dit week van gebed en elke aand kom een van die oud leraars die week van gebed inlei en bid ons saam vir die gemeente en vir hierdie jaar. Op saterdag volgende week is daar 'n koffiehuiskonsert met besondere items, musiek en allerlei en dan ook die legendariese sprookie Sneeuwwitjie wat opgevoer word met bekende name in die rolverdeling. Die Sondag daarna ons feestdiens met dominee Freek Swanepoel wat die erediens gaan lei, ons vier die nagmaal saam en na die tyd sny ons 'n groot verjaarsdagkoek vir elkeen wat daar teenwoordig is. Ons nooi u uit na elkeen van die gebeure. Curry en rys môre aan, skarrejag saterdag, die eredienste en muntlegging sondag, die week van gebed vir 4 woensdag of vir 4 aande volgende week en dan die koffiehuiskonsert en feesterediens. Alles wat mooi is, totsiens.